Ons gaan weer so 'n bietjie in Jeremia kuier vandag, baie welkom. Dit is lekker om die woord van die Here aan jou te bring. Jeremia 31 vers 3. Die Here het gekom na sy volk wat ver van hom is. Die Here het gesê, ek was lief vir julle en ek sal aanhou om lief te wees vir julle. Julle behoort aan my. Daarom hou ek jou vas. In hierdie gedeelte kry ons so klein kykie in die ongelooflike liefde van die God van die hemel vir ons as mens hier op aarde. Sy volk Israel het hulle rug op hom gedraai, maar weet jy, dit sit God se liefde nie af nie. Dit sny God se liefde nie af nie. Dit verwyder nie God se liefde uit jou lewe nie. Hy was lief vir die mense, daarom het hy gesterf, Jesus. Die Vader was lief vir die mens, daarom het hy sy seun gestuur om te sterwe. Hy sê, ek was lief vir julle en ek sal aanhou om vir julle lief te wees. Julle behoort aan my. Daarom hou ek julle vas. Dit is wat die Here vandag vir jou sê. Wat sê dit van God? Dit sê, hy het die mens lief. En hierdie liefde is bokant ons begrip, bokant ons verstaan. Ek het al gesien dat moordenaars, selfs vanuit die dode sel, hulle lewe aan die Here gee, want hy wil ons by hom hê en sy genade is altyd groter as ons sonde. Hierdie liefde is baie groter as wat ek en jy ooit kan besef. Daarom kom ons leef vir hom. 1 Johannes 4 vers 16, ons leef uit die wete en is absoluut oortuig daarvan dat God ons lief het. God is die liefde self. En almal wat uit die liefde leef, leef in 'n hegte verhouding met God en God met julle. As jy getwyfel het oor sy liefde, besef vandag, hy het my lief, hy sal my dra. Maak nie saak wat die omstandighede is nie. Mag die Here jou wonderlik seën. God gaan met jou.